Goeiemôre en baie welkom by Vrydagoggend van Inspireer. Ek het Dinsdagoggend begin deur met om Matteus 28 vers 19 aan te haal en vers 20 waar Jesus die opdrag gee: gaan en maak disippels van al die nasies. Baie keer maak ons dit dalk bietjie gekompliseerd. So ek wil vir Lukas 10 met jou deel. Nou ek gaan nie die hele gedeelte lees van vers 1 tot en met vers 9 nie. Ek gaan net vers 5, 7 en 9 vir jou 'n bietjie uitlig, want Jesus gee vir sy disippels toe hy 70 ander uitstuur 'n baie eenvoudige metode om te gaan evangeliseer. Die eerste is wat hy sê in vers 5. Hy sê: gaan sê vir hierdie huise waarby jy aanklop, vrede vir hierdie huis. Miskien moet jy dit net gesê, vrede vir hierdie huis. Wat is meer eenvoudig as om by iemand te kom wat jy beleef dalk nie vrede het nie, net te sê vrede vir hierdie huis? En ek wil jou uitdaag om dit te probeer, want jy sal sien wat die reaksie van mense is. Hulle ontvang die vrede van die Here. In die tweede plek sê hy: bly by hulle en eet. Wat hy in werklikheid sê is kuier. Kuier saam. Kuier saam met die mense vir wie jy gaan sê het vrede vir hierdie huis. Want terwyl ons vir hulle kuier en by hulle kuier, leer ons iets van die omstandighede van hulle lewe en ons ontdek hulle behoefte. Dat daar siek mense is. En dan sê hy in die derde plek vir sy mense, omdat hulle nou daar gekuier het, sien hulle maar hierdie mense het genesing nodig. So hy sê dan vir sy disippels: maak die siekes gesond. Nou weet ek, jy dink, hoe gaan ek ooit 'n sieke gesond maak? Dis nie jy wat hulle gesond maak nie. Jy lê jou hand op hulle en jy sê genesing vir jou. Wees gesond in die naam van Jesus, want hy, sy naam, genesing. En dan sê hy in die vierde plek, vertel hulle van die koninkryk, die heerskappy van God. God heers oor alles in Christus Jesus. Alle mag in die hemel en op aarde behoort aan hom. So ek nooi jou uit. Vier goed. Vrede vir die huis, kuier saam met mense, maak die siekes gesond en vertel hulle van die wonder van God se heerskappy. Vader, ek bid vandag dat U kom heers in elkeen van ons, sodat ons nie kan wag om met mense hierdie vier stappe wat Jesus met sy disippels gedeel het en hulle gestuur het mee te doen nie, in die naam van Jesus. Amen. Bless jou en sien jou môreoggend die laaste keer Saterdag.